Laura, lekker om weer saam met jou te kan gesels en ek hoop jy is warm daar waar jy jouself bevind het. Het is 'n koue dag hier so in die Kaap vandag en in die hele naweek voorspel hulle maar 'n lekker koue front wat ons tref en soos wat ek nou hierdie video ook opneem, is dit maar redelik koud hierso. Maar ek wil vandag jou 'n bietjie aanmoedig om nie te stop in jou geloof nie. Nie op te hou en moedeloos te word nie. Ek wil jou eers 'n storie vertel uit ondervinding uit my eie lewe uit wat jou 'n bietjie gaan aanmoedig. En dit was toe ek 'n student was en teologie gestudeer het, was ek in die gemeente van die rektor van die teologiese instelling. En hy het nou maar 'n spesiale plekkie gehad vir studente wat in sy gemeente is. En het een dag vir my genooi om by hom te eet. Seker maar omdat my gesig maar 'n honger te vir hom vertel het of 'n student maar altyd 'n honger gesig het, ek weet nie. Maar so gaan eet ek die aand by hulle. Dit was 'n koue wintersaand gewees. En terwyl die tannie die kos voorbereidings doen en om reg te kry om op die tafel te sit, besluit hy om hy wil 'n kaggelvuur maak. En hy het vaar vir my om saam met hom te gaan om die hout te gaan kry. Maar hy is nie 'n ou wat baie woorde gehad het en wanneer hy gepraat het, hy baie sag gepraat en ek wat daar hoorend is, hoor nie altyd nie, so verstaan maar baie keer mense mis. So stap ons en hy mompel iets en ek vra vir hom, "Prof, wat sê jy?" En hy sê, "Man, is jy 'n man?" En ek sou half verbaas van sover ek weet en ek hoop ek is 'n man. En maar eintlik wat hy bedoel en ek verstaan wat hy bedoel, dit is uiteindelik vir my gevaar, het ek dit in my om vanaand saam met hom hierdie hout te kan kap en op te saag vir die kaggelvuur. Nou, in sy kop het hy hierdie paradigma dalk gehad van 'n sekere manier van doen of lyk om 'n man te wees, want hy was 'n bosveld ou. Hy het in die bosveld op vakansies gegaan en gaan jag en dit is juist daai aand wat ons daar gekoedo geëet het. En maar in my kop het ek gedink, "Sjoe, vanaand gaan ons seker bome opsaag of iets." Toe ons daar kom, toe sit 'n paar takkies wat ons opgekap het en stompies wat ons opgesaag het. Maar eintlik wat hy vir my gevra het is, het ek die deursetting vermoë, het ek dit in my om hierdie taak te kan doen. En ons het baie keer nodig om te weet dat ons die deursettings vermoë het om as Christene, as kinders van God aan te kan gaan en deur al hierdie goed wat oor ons pad kom deur te gaan. Maar ek wil vir jou teksvers lees uit Hebreërs 12 uit. En jy het baie keer dalk 'n boodskap uit hierdie gedeelte gehoor en ek het alself daar uitgepraat. Maar ek wil vandag weer vir jou aanmoedig uit hierdie gedeelte uit dat ons nie sal stop nie. Ons sal aanhou. Kom ons lees gesaam Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Met so 'n magtige skare toeskouers rondom ons om ons in die wedloop van die geloof dop te hou, kom ons stoop alles af wat ons spoed kan vertraag, veral die sonde wat so maklik hou vas op 'n mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. Ons oë vasgenaal op Jesus, die voorganger en volleinder van ons geloofwedloop. Hy het ter wille van die blydskap wat daarvoor vir hom gewag het, die kruis verduur. Ja, hy het hom selfs deur die skande van die kruisdood nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Dink aan hom wat soveel vyandigheid van sondaar mense deurstaan het, dan sal julle nie uitsak en tou opgooi nie. Twee belangrike punte hierso is, hy sê ons moet volhard, dit is daai deursettings vermoë. En ons moenie tou opgooi en uitsak nie. Soveel mense in hierdie tyd wil so graag net opgee, wil nie aangaan nie. Want juis ons leef in 'n moeilike stormagtige tye. Jy weet, ons het nou selfs hierdie
epidemie wat rondom ons woed en hy nou weer een bietjie opgeflikker het, en vooral dan in Johannesburg, het hy nou velle toegeslaan, en mense is moedeloos, mense is paniekerig, mense weet nie wat op hulle wag nie, mense sukkel om te bly leef, mense sukkel om vas te hou, en mense is verward, want hulle is nie seker wat die toekoms vir hulle inhou nie, en dan wil soveel mense net opgee, dalk is jy een van hulle, en dan het ons nodig om 'n geestelike taaiheid te kry, om die setting vermoe te hê, om die taak te kan doen waarvoor ons geroep is, om aan die ander kant op die eindbestemming uit te kom. En in die geleese tekst is so duidelik, hy sê dat ons moet volhard om by die eindbestemming moet kom. En dat ons werklik waar nie tou sal opgee en moed sal verloor nie. Die vraag is, wat kan ons dan doen om nie op te gee nie, om nie uit te sak nie? Want soos wat die tyd aangaan, raak het alle moeiliker. Mens dink aan dat soos wat tegnologie vorder, soos wat mense slimmer raak, dat dinge makliker gaan, en inteendeel gaan dinge net moeiliker. Die eise van die lewe raak net al hoe daaglik, al hoe moeiliker, al hoe swaarder op die mens. En dan wonder jy, maar wat ek kan doen? Hoe kan ek aangaan? Hoe kan ek maak dat ek aan die ander kant in hierdie lewenswedloop sal uitkom? Nou, wat kan ons doen? En ek wil gou 'n paar punte vir noem. En eerstens, ons kan eerstens aanhou glo in Jesus. Sy beloftes is in hom, ja en amen. Ons kan net in hom bly glo. Ons moet altyd ons oog op hom hou. Daar is soveel dinge in hierdie lewe wat ons oog van God afhaal, van Jesus Christus afhaal, wat ons aandag aftrek, en daarom moet ons altyd gefokus bly op Jesus Christus, dat hy die eindbestemming is, dat hy die einddoel is van ons wedloop. Ons moet altyd glo dat hy ons lief het en hy ons nie sal laat gaan nie. Net soos wat hy beloof het in die Bybel, hy hou ons in die handpalm, in die handholte van sy hand. Ons moet altyd glo dat hy met ons is, dat hy ons nooit sal verlaat nie. En dan belangrik, ons moet altyd stry teen die sonde, soos wat hierdie geleese tekst gesê het, raak ons slaaf van die sonde, want dit is goed wat jou terughou, dit is goed wat soos bagasie is, wat jou moeg maak en laat uitsak. Raak ons slaaf daarvan. Hou aan stry daarteen. En dan hou aan om die wedloop te hardloop. Die lewe is 'n wedloop. Dit waarmee ek en jy te doen het, is 'n wedloop. Ons moet aanhou dat hardloop, nie uitsak nie. Hou aan bid, want deur gebed is daar vir ons oorwinning. Deur gebed is daar 'n koneksie met God. Deur gebed kommunikeer ons met God. So hou aan bid tot God. Hou aan Bybel lees, want juist in die Bybel is daar soveel verhale van mense wat ook die wedloop moes gehardloop het, wat nou vandag een deel is van die skare, wat vir ons aantjeer om te hardloop, wat ook moeilikheid gehad het, wat ook struikels gehad het, wat ook moes deursettingsvermoë gehad het, en hulle lewensverhaal vanuit die Bybel uit, waar God hulle gehelp het, is 'n aanmoediging vir my, vir jou. Daarom moet ons aanhou die Bybel lees, en ons moet hoor die beloftes van God, ons moet hoor dit wat hy voor ons sê, ons moet hoor die rigting, die vermaning wat hy vir ons daar gee uit die woord van God. Want dit help ons ook om in die wedloop te bly. Hou aan, vashou
Moenie los nie. Al is het hoe moeilijk om vast te hou. Je weet, dit is, dit laat my dink aan, je weet, een persoon wat gered moet word vanuit die see uit, en jy strek jou hand uit na die persoon toe, om uit die water uit te haal. Jy is daar die persoon op die boot. En die persoon levend dood in sy hand vasthou aan jou hand, om niet uit te glip nie. Want hy weet, sy lewe is afhankelijk daarvan, om niet dood te gaan. So moet ons vasthou en nie los nie. En aanhou. Dan moet ons aanhou om mense lief te hê. Want die liefde oorwin ons. Die liefde kom ons by mekaar, help ons mekaar. En dan hou net eenvoudig aan. Niks meer nie, niks minder nie. Hou net aan, moet nie opgee nie. Dit is so belangrijk, dat jy die taaigheid sal hê, dat jy die deursettingsvermoë sal hê, om die taak, die lewenswedloop te doen. Want, ek wil met dit afsluit, in alles wat ons nodig het, kry ons in Jesus Christus. So, wanneer jy dink jy het nie meer nie, jy kan nie meer nie, in Jesus Christus is alles wat ons nodig het tot ons beskikking. In hom het ons die oorwinning. Hy het reeds vir ons die oorwinning bewerkstellig en daarom kan ons as oorwinnaars uit hierdie lewenswedloop uittree. Ons kan by die uitbestemming kom as oorwinnaar, want Jesus Christus was reeds vir ons die oorwinning. En ek wil jou vandag aanmoedig, as jy moedeloos voel, as jy wil uitsak uit die lewenswedloop uit, as jy nie die taaigheid het om deur te gaan nie, want dit is so makkelijk om dit nie te hê nie, want jy is moeg, jy is oorlaai, jy weet nie waartoe nie, weet dit. Daar is reeds mense wat vooruit gegaan het, wat vir ons wys dat Jesus Christus die oorwinning is, en vir ons aantjeer om aan te hou, want Jesus het vir ons die prys betaal. En ek wil jou vandag met hierdie woorde aanmoedig, moenie opgee nie, moenie gaan sit nie, hou aan, want wanneer jy die swakste voel, wanneer jy niks meer het nie, kom God en ons krag ons, hy geef ons die krag om aan te gaan. Jy is in die tyd wat ons onself nou in bevind, wat moeilik is. Hou aan. God bless. Heere, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid vandag, wat moedeloos is, wat wil uitsak, Heere, wat sê ek kan nie meer nie, ek het nie die verhouding nie, ek het nie die deursetting vermoë nie. Wil ek vir elkeen bid dat jy sal help, sal dra, dat hulle die wedloop sal doen, en nie sal uitsak uit hierdie strijd uit nie. Al is het hoe moeilik, Here, help elkeen, in Jesus Christus naam. Amen.